Matteus 7 vers 13 tot 14 sê, gaan deur die nou poort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei. En daar is baie wat daardeur gaan, want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei. En daar is min wat dit vind. Dit is maklik om vleeslike en selfsugtige besluite te neem. Daarom sê die gedeelte vir ons, die pad na die hel toe is maklik om te loop. Baie breed en dat baie mense daardie roete kies. Maar die pad na die ewige lewe neem opofferings. En om te sterf in jouself en vir Christus te lewe. Dit neem iemand met 'n ruggraat om ja te sê vir die regte besluite en nee te sê vir dit wat ons al die breë pad lei. Dit neem soms moeilike besluite en vat van jou en van my om elke dag intentioneel te kies om Jesus te volg en nie vir onsself te lewe nie. Ons moet daarna strewe om op die nou en regte pad te bly. Dit beteken ons moet streef daarna om ons verhouding met Jesus te laat aanhou groei, regte keuses te maak en die woord toe te pas in ons lewe. Is dit altyd maklik? Nee. Is dit die moeite werd? Verseker.